As ons daai een ingooi met die preeksaak, wat is daai ou, is in die Maybe. Bietjie, is in die vier, is die ou se naam begin met 'n N. Is ons in die Ou of in die Nuwe Testament? Kom ons begin daar. Is daai eerste vier boeke. Hy het die Here gesien. Nathaniel. Nee, dit was die ou wat onder die ou was onder daai ou was onder die boom, my skat. Die ander ou wat Ek is daarom daar's 'n ander ou wat begin met 'n N. Hy het uit die Here gaan sien. O, okay, ek gaan jou nou sê. Is Matteus, Markus. Ja, man, wag, hy was bang geweest, Nicodemus. Ja, daai ou. Yes, hallelujah. Hy het gaan praat oor daai saak van Wedergeboorte? Nee, rol. Nee, hy het dan het hulle gepraat, bla bla bla. Jesus sê dit, dit, dan sê hy. Okay, dit was 'n redelike gesprekvoering. Dit is asof jy nie nou weet waar ons is nie. Ja, ek is soos die gees waai, Nee, sal die wind. Nee, wag. Ek gaan hom nou mooi sien, dan sien jy hom agter my aan, so ek moet reg sê as jy preek. Soos die wind waai Soos die wind, ja. waar hy wil. Jebel. Right, so sien jy, soos die wind waai waar hy wil. Ja. So is die wat deur die Gees van God gelei word. Laat ek hoor. Soos die wind waai waar hy wil. Yes. Soos die wat deur die Gees van God gelei. Halleluja. Ek is seker daarvan Soos jy gaan die dit Gees, soos soos die wind. soos is Johannes 3 vers 8. Daar's hy. Ja, soos die Kan dit? wind waai waar hy wil, Wil. soos die wat deur die Gees van God. gelei word. Dis daai Okay, een. kom ons probeer, ons oefen hom nog een keer. Soos die wind waai waar hy wil, Soos die die wat deur die Gees van God. Okay, nou staan jy voor die gemeente. Gooi hom. Soos die wind waai waar hy wil, so is die wat deur die Gees van God gelei word. Dan gaan jy op groot plekke jou voete sit. Jy gaan op baie plekke gaan jy sê haleluja en baie mense sal luister.